Welkom terug. Die rolprent is nog nie eens versprei nie en reeds sit dit mense warm onder die kraag. AfriForum se dokumentêre film Tainted Heroes het na 'n première vertoning in Pretoria hewige debat ontketen. Party voel dit is wit propaganda, ander weer dat dit korrektiewe geskiedskrywing is. Hier is 'n kort voorskou. The ANC was at the beginning a peaceful organization that wanted to resolve the problems of South Africa through dialogue. But Inkatha in a nutshell was a powerful political rival. There was a time when Chief Buthelezi was a more popular black leader than Mandela. And the ANC needed to weaken it before apartheid crumbled. We believe that in our country there shall be no minority, there shall be no majority, there shall just be people. We have to fight a war. If nobody is going to give us weapons, the Soviet Union is gratefully willing to give us weapons. As we are here to kill Inkatha. When we got into politics, we never thought we'd die in the hands of our own brothers. Car bombs, landmines, limpet mines. They are coming with their bazookas. We had to leave in a hurry because of an ugly mood and even threats against our lives. Here from the SIS. Ek het reg agter die voertuig het ek my vrou en mevrou Marie Denison aangetref, erg vermink en op slag dood. We are civilized people and we can't allow this to carry on. We can't, because they are here to destroy us, to destroy our good life in this area. Don't want it like here, otherwise I'm going to kill you. You needed to have a sense of the country becoming ungovernable, because that in a way provides cover for the program of violence. Violence played a very significant role. The mood does begin to change. Terrorists, we would call them, or the fighters for freedom. There was a struggle for power. Children had huge propaganda value. Propaganda was key. It's vicious, deadly, it's destabilizing things. It was horrifying to see incidents recorded on video. They did not negotiate in good faith. Why are the people dying? Dying for what? Not for liberation? Dying in order to satisfy the ambitions of certain selfish politicians. Pieter de Tooy, die nasionale nuusredakteur van Netwerk 24 en Ernst Roets, adjunkhoof van AfriForum en die vervaardiger van die rolprent, is by my in die ateljee. Pieter en Ernst, baie welkom by Insig. Ernst, ek wil by jou begin. Hoekom het julle besluit om die fliek nou te maak? Wel, ek dink wat die tydsberekening betref, hoe vroeër hoe beter. Die werklikheid in hierdie land is daar's 'n bepaalde weergawe van die geskiedenis wat deurlopend gepropageer word. Ons hoor dit oral, ons hoor dit in die parlement, ons sien dit in skole se syllabusse. Ons sien dit op vakansie daar wat gevier word, maar daar's belangrike elemente van die geskiedenis wat nie deel van hierdie narratief is nie. En die effek daarvan is dat die samelewing eintlik in twee gedeel word. Daar is die groep wat die ANC gesind is, wat die slagoffers is of beskou word as die slagoffers, en daar's die groep wat buite die ANC se kamp is wat beskou word as die oortreders. En met hierdie fliek breek ons eintlik daai narratief. Ons sê dit is nog 'n stukkie legkaart of nog 'n stukkie wat by die legkaart gevoeg moet word om die perspektief op ons geskiedenis meer volledig te maak. Pieter, stem jy saam dat daar aspekte van ons geskiedenis is wat underreported is, wat ons nie ken nie, wat vandag se generasie nie ken nie? Beslis wel, maar en ek dink die gevaar van 'n dokumentêr soos hierdie is dat dit sekere dele oorbeklemtoon ten koste van belangriker goederes wat ons in hierdie land moet takel. Jy weet, ek dink AfriForum se rolprent is suiwer propaganda. Jy weet, daar's die groot probleem daarmee is die weglatings en die oneerlikheid daarvan en die krasse stereotipering wat geen bydra lewer tot 'n nasionale diskurs wat ons veronderstel is om te hê nie. Maar dit is sodat daar dele is wat onderbelig word en dit is ook sodat die ANC 'n narratief bou om homself te bevoordeel. Die ANC is lief daarvoor om elke toespraak in die parlement te begin met die bevrydingsstryd wanneer ons praat oor iets van begroting tot by kuns en kultuur. So die ANC beheer die narratief, dit is so, maar ek dink wat AfriForum met hierdie fliek doen is om presies dieselfde te doen waarvan hulle die ANC beskuldig. Ernst, gate in julle storie, ek bedoel van die kritiek sê hierdie wys amper net die terugslaan, dit wys nie die eerste hou wat geplant is nie.
Wel nee, dit wys inderdaad die eerste hou. Ek dink Pieter praat nou gebruik oor propaganda. Daar's honderde definisies van propaganda, maar ek dink wat algemeen aanvaar word is propaganda kom daarop neer dat jy bepaalde feite verdraai of jy het 'n bepaalde weergawe wat jy voorhou en jy probeer eintlik 'n gevolgtrekking maak namens mense. Nou al wat hierdie dokumentêr maak is ons sê dis 'n dokumentêr oor die ANC se geskiedenis. En ons laat dit oor aan die kyker om 'n gevolgtrekking te maak. Wat my kommerwekkend is aan Pieter se reaksie is dat hy sal vinnig sê dis propaganda en hy sal vinnig sê daar's fout met die film, maar hy wil nie regtig in die film feite goed uitwys waarmee hy verkeerd is nie of waarmee hy verskil nie, wat hy sê is feitelik inkorrek nie. Maar wat hy dan wel doen is hy reageer op die film met tweets en met artikels en dan sê hy goed wat nie waar is nie. Sy reaksie op die film is eintlik bedrieglik en ek dink as 'n mens die definisie van propaganda weier en weier moet maak om die film in te sluit, sal jy Pieter se reaksie eers by die definisie van propaganda insluit voordat jy die film eintlik by as propaganda kan beskou. Pieter, jou reaksie en substansie van die film? Ek dink Ernst is oneerlik as hy dit sê. Ek dink daar is geen die grootste frustrasie met die fliek is en kom ons kyk waar die fliek vandaan kom. Jy weet dit is verbind aan AfriForum wat 'n baie spesifieke politieke rol verdulk in die land en 'n baie spesifieke agenda dryf. So jy mens verwag sekere elemente in daai fliek. Nou, die fliek begin in 1976 in Soweto. Die premis van die fliek is dat swart geweld in townships was verantwoordelik daarvoor dat die eintlike draers van swart aspirasies, die IFP en ASAPU, deur die ANC onderdruk is. Dit is die ANC het geweld in townships gebruik om hulle eie posisie te versterk. Daar's nêrens in die fliek enige verwysing na die oorsprong van die gewapende stryd nie. Jy weet, en ek dink nie jy kan in hierdie land in 2016 'n debat voer oor die geskiedenis van die ANC of oor die oorgangstyd of oor die onderhandelingstyd sonder om te verwys na waar apartheid vandaar kom nie. Wat het die ANC genoop om die gewapende stryd op te neem? Daar's geen konteks in Ernst se fliek daaroor nie. As Ernst sê ons verwys hier na, ek weet dis baie maklik om nou vasgevang te raak in historiese feite en te kibbel daaroor, maar Ernst hulle hou byvoorbeeld vir Mangosuthu Buthelezi voor as 'n vlekkelose tuislandleier wat sy enigste doel was om Suid-Afrika te help om 'n vredesame oorgangstyd binne te gaan, wat natuurlik totaal en al onwaar is. Daar's geen verwysing na die Goldstone kommissie byvoorbeeld in Ernst se fliek nie. Daar's geen verwysing na wapenopslag plekke in die KwaZulu-Natal se middellande nie. Daar's geen verwysing na IFP moordbendes in townships nie. Jy weet, so ek dink die groot frustrasie met AfriForum se propaganda fliek is die konteks daarvan, is die manier waarop hulle dit aanbied en is die krirasse stereotipering wat dit uitbeeld. Ons swyg julle oor die gruweldade wat gepleeg is deur die apartheidsregering. Kyk, die film, soos ek julle in die begin gesê het, is 'n deel van die legkaart. En ons verpak dit ook so en ons bemark dit ook so. Waar ons sê daar's 'n bepaalde weergawe van die geskiedenis wat eintlik algemene kennis is en deel van die algemene narratief wat ons deurlopend mee gebombardeer word, is hoe boos die polisie was en hoe boos die weermag was en hoe boos die regering was. En wat ons met hierdie film sê is maar daar's nog 'n stukkie van die legkaart. En Pieter het eintlik nou weer bewys wat ek in die begin gesê het, waar hy sê daar's geen verwysing na die oorsprong van die armed struggle nie. In die film verduidelik Sipho en Janda waarom hulle die armed struggle begin het, waarom hulle oorgegaan het van soos wat die ANC dit stel, van 'n vreedsame organisasie na 'n organisasie wat 'n gewapende stryd gevoer het. Dit word in die film gesê. Wat Pieter byvoorbeeld sê is, ons ontken staatsbetrokkenheid as in geheel, of dit kom daarop neer, die manier hoe hy reageer. Dit word ook nie in die film gesê. Beskou jy en AfriForum hierdie as 'n genoegsame geskiedenis oor daai tydperk tussen 76 en 94? Is hierdie volgens julle 'n gebalanseerde storie? Ek dink wat hierdie is, soos ek sê, dit is 'n deel van die legkaart wat bygevoeg word. Wat hierdie is die groter prentjie. Die oorsprong van die geweld is juis die People's War waarmee die ANC besig was. Die inhoud van die film, die tema van die film, dit is juis die oorsprong van die geweld waarmee ons gesit het. En ja, daar is ander goed. Ons skets die prentjie van die olifant. Maar nou is Pieter kwaad want ons verwys nie na die Gulsing kommissie nie. Die Gulsing kommissie is 'n klein mossie wat op die olifant se rug sit. En ja, ons ontken nie dat die Gulsing kommissie, ons ontken nie van die bevindinge nie. Ek het eintlik so gelag Pieter en Max de Pre wat so kwaad is oor die fliek, dan sal hulle sê ja, die film is onvolledig, want wat van die Caprivi groep en wat van die Kwamakuta massamoord en wat van Luthuli en hierdie ouens, dis alles dieselfde ding. Dis is om te sê wat van Nkandla en wat van Zuma se huis en wat van die openbare beskermer se verslag. Moet dit vir jou vra. Daar's 'n sterk narratief op die oomblik in Suid-Afrika van swart mense wat sê dat wit mense verstaan nog steeds nie watter impak apartheid regtig gehad het nie. Gaan hierdie nie daai probleem vererger nie? Wel, daar was swart mense by die premier gewees wat uitgestap het na die fliek emosioneel en gesê het hulle beskou hierdie as die mees gebalanseerde film wat nog oor die gewapende stryd en oor daai tyd van die geskiedenis gemaak is. Juis omdat ons nie vasval in hierdie absolute
propaganda beeld van die geschiedenis wat die ANC en Pieter ook nou vanaand propageer nie. So die punt is juist, ek dink hierdie is waarschijnlijk die meest gebalanceerde film wat nog gemaak is vir hierdie tyd. Ons gee op geen stadium voor dat elke liewe ding wat in die geschiedenis gebeur het in hierdie film gelys word nie. En geen dokumentair wat nog ooit vervaardig is, kon daarin slaag nie. Die thema van die film is die ANC en die ANC is een geschiedenis. En dit is die focus van die film. Ja, dat ander goed ook gebeur, maar dit is nie die groot prentjie nie. Die groot prentjie is dit wat in die film behandel word en dit is wat onder die mat geveel word. Pieter, enig iets wat jou verras het en dan die grootste ding wat jy in die bors gestuit het? Walimar, ek stem saam met Ernst dat jy gaan nooit een volledige prentjie kry of een volledig objektieve dokumentair kan maak nie. Dit is so. Maar kom ons, as hy sê dis objektief, die baie beperkte bronverwysings in hierdie dokumentair is baie opvallend gewees. Die boek is volledig geskoei op Anthea Jeffries' The People's War, oor wie daar in die akademie vraag is oor die methodologie van die boek. So, wanneer jy een dokumentair maak oor een richtinggevende tydvak in Suid-Afrika's geskiedenis, praat jy toch met directe bronne. Mense wat direct betrokken was. Mense wat direct betrokken was by die onderhandelinge. En daar was niemand in hierdie fliek wat direct betrokken was by die gebeur. Jy weet, as jy praat oor die onderhandelinge, dan praat jy met Cyril Ramaphosa, of jy praat met Roelf Meyer, of jy net van hom hou of nie. Ernst, ek weet, jy hou nie van hom nie. So die gebrek aan bronverwysings en die gebrek aan veelheid van bronne was problematies geweest. Maar weet, die historiese feite terzijde, die Cree-rasse stereotypering in die speelfilm of die rolprint of dokumentair was een groot probleem vir my persoonlijk geweest. Wanneer jy by die première ingeloop het, was daar kartonuitknipsels van een bloeddorstige jong swart man, sonder een hemp, met sweet wat aftap van sy lyf af, met bloedbelope oë, wat een bloeddorstige gil uitdruk. Nou, die akteur wat hulle gehuur het om het te doen, verskyn ook gereeld in die fliek. Geen dialoog nie, hy speel geen rol behalwe om 'n bloeddorstige swart man in die township uit te beeld nie. Dit word afgewissel met tonele van swart lyke in townships in die winter in Johannesburg waar die stoom uit hulle lyke uit opstyg met arms wat oopgekap is. Geen name nie, geen verwysing waar dit gebeur het nie, geen datums by nie. Maar wanneer daar wit mense interieur slagoffers was, is daar name, gebeure, datums by. So, daar was 'n ontmensliking van swart mense in die rolprent. En dit voer vir my deur na AfriForum se beleid daarvan om wit Afrikaanse mense apart te stel teenoor die res van Suid-Afrika. En ek dink hierdie is 'n verlengstuk van AfriForum se beleid. Ek is besonder verbaas oor hierdie. Ek het gesien Pieter het voorheen hierdie argument gemaak. Ek kan regtig nie glo hy opper dit hier nie. Weereens, dis 'n absolute bedrieglike voorstelling van wat in die film gebeur. In die film, dis my vreemd dat hy dink Buthelezi byvoorbeeld was nie 'n rolspeler nie, of Strike Tokwane wat die Soweto opstande help reël het, is nie 'n rolspeler nie, of Tony Leon was nie 'n rolspeler by die onderhandelinge. Hoeveel keer kom Strike Tokwane in beeld sy argiewe voor? 3 keer. Goed. Hy sê, ek wil net antwoord op hierdie argument oor die name. Daar is een onderhoud met Janet Lamini waar sy vertel hoe haar familie aangeval is. Daar is een onderhoud met Templeton Sebake waar hy vertel hoe sy huis dier die ANC afgebrand is en hoe hulle die volgende dag teruggekom het en baksteen vir baksteen het afgebreek het. Hulle name word genoem, hulle story word emotioneel vertel. Daar is Strike Tokwane self wat sy weergawe vertel, wat vertel hoe sy eie vriende met 'n halsnoermoord vermoor is. Buthelezi vertel hoe hy 400 mense wat hy geken het, wat hy geweet het hoeveel teelepelkies suiker het hulle in hulle thee gedrink, hoeveel van hulle is dood. Ek wil nie daar breek, sal jy saamstem dat Buthelezi self die ageerder van heel wat geweld in die oostrand van Johannesburg en KZN was? Kyk, ons sê dit ook in die film. Buthelezi sê self, hy kan nie ontken dat Inkatha by geweld betrokke was nie. Dit is 'n werklikheid. Maar as een mens gaan kyk, as een mens gaan oplees na die geskiedenis, en jy lees die dokumente, jy lees die ANC se verklarings, en jy lees Inkatha se verklarings, en ek is nie een Inkatha ondersteuner nie. En ons, dit is nie een bedoeling van die film om Inkatha te propageer nie, maar as jy gaan lees, die ANC se boodskap was val aan, en Inkatha se boodskap was ons moet verdedig. Ja, die Inkatha se mense het vrede goed gedoen. Die Boipatong massamoord was brutaal geweest, het was wreed geweest en ons behandel dit volledig en nie so volledig as wat 'n mens kan. So ons probeer op geen oomblik sê dat die polisie of dat daar elemente in die polisie was wat verkeerd opgetree het nie of dat Inkatha ook geweld gepleeg het nie, maar die onderliggende tema in die film is hierdie people's war wat die ANC gevoer het en deel van die strategie, en dit is so opgeteken, deel van die strategie was om kompeterende organisaties soos Inkatha te verswak en hulle is aangeval en vermoord. Pieter, net voor ek by jou kom, glo jy in jou hart dat julle teiken gehoor vir hierdie fliek weet hoe erg apartheid was reeds, dat dit vooraf kennis is?
Wel, ons glo, wat ons glo is dat ons teiken gehoor gebombardeer word met apartheid. Apartheid is 'n hamer waarmee mense tot vandag toe geslaan word en ek dink apartheid is besig om iets te word wat dit nie was nie. Daar word al hoe meer beweringe gesê en ek probeer op geen oomblik dit apartheid verdedig nie. Ek dink daar was baie goed wat mense kan veroordeel en moet veroordeel en dit moes verander. Ons stem daarmee saam. Maar apartheid het nou hierdie wollerige ding geword, amper soos rasisme of soos propaganda, waarmee mense en Afrikaners in besonder deurlopend geslaan word en die geskiedenis is baie meer kompleks as dit en ons wys dit in die dokumentêr dat die ANC het eintlik ook soos boshaard opgetree. Dis tog of my verstommer dat ons in 2016 moet debatteer oor apartheid en dat daar baie is in apartheid wat ons moet veroordeel. Ernst, apartheid was 'n geïnstitusionaliseerde stelsel van rasseonderdrukking geweest. Dit moet volledig gekritiseer word en verwerp word. Jy weet, en wat jy nou besig is om te doen is om te sê, jy weet, apartheid was sleg, maar tog moet ons sekere goedes van apartheid moet ons in 'n ander lig beskou en anders onthou. Nou, jy weet, apartheid is of verwerplik en 'n gewelddadige stelsel geweest of nie. En wat jy nou so sê is dat apartheid was sleg, maar jy weet in die dokumentêr noem jy apartheid 'n omstrede stelsel, 'n controversial system. Dit was nie 'n controversial system nie. Dit was 'n misdaad teen die mensdom geweest. Ernst, of stem nie saam daarmee nie? Pieter, dis weer eens 'n bevestiging. Maar was dit of was dit nie? Ja, maar so. Ek erken apartheid was verklaar. So verwerp jy apartheid volledig as ontmenslike stelsel? Is jy bereid? Ek kan jou vraag antwoord. Vraag jy, verwerp jy dit? Ja, ek verwerp apartheid, ja. Ek verwerp apartheid, ja. Ek verwerp nie elke liewe klein element van elke liewe ding wat in die geskiedenis gebeur het nie, maar dis vir my baie ironies dat jy so vinnig terughamer op apartheid en hierdie ANC propaganda beeld wat jy in stand hou, maar jy is nie bereid om die ANC se people's war te kritiseer nie. Jy is nie bereid om te verwerp wat die ANC gedoen het nie. Om die waarheid te sê, jy bou voort met hierdie ANC propaganda beeld waar 'n absolute eensydige weergawe van die geskiedenis vertel word en dis presies wat jy nou ook hier doen. En die oomblik wanneer die ANC se boers hier uitgewys word, dan sê jy nee, dis propaganda, moenie daaroor praat. Wat is nie daaraan? Wat is nie daaraan? Wat is nie waar? Wat is nie aan die ANC se bose optrede? Wat is nie in hierdie dokumentêr wat 'n bydrae aan hierdie tydvak gaan lewer tot 'n nasionale diskurs? Wat 'n bydrae gaan lewer is dit gaan balans bring tot die debat. Die dis ironies ook. Jy sê die film is 'n klomp propaganda, yeah. Maar terselfdertyd dit sê wat is nie daaraan? Dis 'n klomp inligting. So dit maar dis meer hierdie aanbied, né? Pieter, nou, ek wil vir albei vra. Pieter, begin nou by jou. Ek wil duidelik is daar nie konsensus in hierdie land oor wat presies in die verlede gebeur het nie. Daar's presies nie konsensus oor waarheen ons moet gaan nie, nee. Maar daar's nie konsensus oor waar ons vandaan kom nie. Hoe stel mense dit reg? Want daar's duidelik onder bepaalde groepe 'n versigtiging om feite aan die lig te bring wat hulle voel afgeskep word, nee. Die ANC voel so af, die forum voel so. Wat doen mens? Wel nie, maar ek dink die antwoord is in 'n veelheid van bronne. Dit is om met genoeg bronne te praat, eerstehandse bronne oor mense wat betrokke was by die verlede. Jy weet, om nou selektiewe bronne te gebruik om jou eie eng politieke doelwitte te bereik is gevaarlik. En weet, ons het nou vasgevang geraak in die historiese feite van hierdie dokumentêr. Wat veel belangriker is die motief van Afriforum om hierdie dokumentêr so te verpak, so te vervaardig en in hierdie tyd bekend te stel. Ek dink dit is deel van hulle besigheidsplan. Ek dink dis deel van 'n plan om hulle eie eng politieke belange te bevorder en ek dink dit is gevaarlik. Ek dink Afriforum word toenemend 'n gevaarlike organisasie. Ernst, wat dink jy is die verantwoordelikheid as mens jou hand aan geskiedskrywing waag in 2016 met hierdie hoë temperature, né? Wat dink jy is mense plig? Ek dink die 'n mense plig is om feitelik korrek te wees. En in hierdie hele onderhoud met al hierdie vreeslike goed wat Pieter gesê het, was hy nog nie een keer in staat om enige feit in daai 2 ure dokumentêr te betwis of te sê, maar dit wat julle daar sê is nie waar nie. Dis baie ironies en vreemd vir my dat Pieter praat van 'n eng politieke agenda, terwyl hy daar waar hy sit, eintlik in hierdie kokonnetjie opgeskeep is waar hy terlopend besig is om propaganda te propageer. Ek bedoel, jou agenda is geen geheim nie, Pieter. Dit is ons openbare kennis. Afriforum se organisasie met 163,000 lede. Ons is deel van die Solidariteit Beweging. Ons het oor die 300,000 lede. Maar jy waar jy sit, wat so 'n eng agendaatjie het, jy en jou vriendegroepie wat al hierdie propaganda publiseer elke dag, beweer dat die massas mense daar buite 'n eng agenda het. Ek dink dit is propaganda en ek dink wat ook propaganda is wanneer jy namens die vervaardigers van die film gevolgtrekkings maak en namens die vervaardigers van die film sê wat die vervaardigers van die film se doel was. Ek verklaar openlik wat die doel van die film is. Maar dan sal jy gaan en sê nee, julle doel is eintlik dit en dit is propaganda, Pieter. Pieter, die laaste woord gaan aan jou. Ek dink dit is baie gevaarlik wat Afriforum doen. Ek dink hulle moet in hierdie temperatuur, hierdie tydvak waarin ons is, moet hulle baie versigtiger omgaan met wat hulle sê en hoe hulle dit doen. Ernst praat baie trots van die 163,000 Afriforum lede. Ek dink dit is nodig dat hulle die konteks vir wat hulle doen vir hulle lede gee.
Pieter, Ernst, baie baie dankie. Dankie. Dit was Pieter de Tooy en Ernst Roots oor die rolprent Tainted Heroes. Insig gaan net hierna voort.